Skakel in hierdie week in die tonnel. Ons kyk na wat die naweek gebeur internasionaal en ook in Namibië. Dit is op die sportgrond. Daar so is groot golf. Dit is die meesters wat plaasvind. Dit gaan Sondag klaarmaak. Ons hoor wat sê van die spelers. Voorloper Justin Rose. Ons hoor wat sê ook Rory McIlroy. Hy gaan ook gesê wat sy mening is. Baie druk op hom om die toernooi te wen. Formule 1. Ons kyk wat gebeur in Bahrein. MW Welman gee sy mening. Hy is ons kundige. Dan op die rugbyveld is daar die Bulle wat oorsee speel in Edinburgh. Dit is weer Mike Potgieter wat sy mening gee. Nou op die sokkerveld, Engelse Premier Liga, dit is nog 7 rondes oor voor die einde daar is. Ons hoor wat sê die afrigter van Liverpool, ook van Newcastle en 'n speler of twee. So alles hierso in die tonnel. En ons gaan ook op die tennisbaan Monte Carlo hoor wat sê Carlos Alcaraz. So daar's 'n klomp sportaksie en in Namibië, maak 'n nota, daar is 'n groot derby, daar's 'n groot wedstryd in Rehoboth, Rio Falcons teen Rehoboth. Dit is 3:45 Saterdag. Ons gaan ook daaroor gesels. Onder andere in Namibië is daar ook klap cricket, daar's lekker sewes skole rugby van NAPSU. So skakel in by In die Tonnel. Ons gesels sport internasionaal en in Namibië.